Dis nou al 'n hele paar jaar wat Maggie Troskie die Afrikaanse klankgolwe streel met musiek wat 'n mens vir 'n oomblik stop en dieper laat dink. Haar rymwoorde gepas met lesse en ondervindinge soos sy deur die lewe haar kronkelpad oopkloof. Eenaand in die Karoo het ons aan die kuier geraak en met 'n bottel wyn die sonsondergang op 'n berg gaan soek. Hier het ons toe ook in die donker verdwaal en onsself weer daar uitgelag na die regte plaashek gevind was. Toe sy in my area stop, het ons 'n kuier voor my kaggel ingewerk, waar ons stadig oor die lewe besin het. Kom by huis, sy's leeg, ek tog sy was daar. Wat inspireer jou kreatiwiteit? Okay, that's a great question. Okay. And very easy. En die antwoord is nogal vast. Okay. Maar dit is net een woord. Ja. En dit is die lewe. So, Goeie antwoord. insluitend alles. Al die mense, al die paaie en die papwiele en die pubs met die weird ooms. Ja, it happens and it becomes a song. Soos jy gesê het vir die kronkelpaaie, dis my so mooi woord. So. Ja, your journey. Okay, ek hou daarvan. Ek kan dit sien in die storie vertel wat jy in jou musiek doen. Ja. But sometimes I do write something and then like, wat is hier? En dan na die tyd, 'n maand of wat na, sê ek van, okay, ek verstaan nou. Ek het eintlik vooruitgeskryf voordat ek dit even kon begryp. Ja. Okay, ek laat dit. Ek voel dat skryf is genesend vir mense. Voel jy dat jy skryf meer vir jouself of vir ander mense ook wat dalk kan verstaan wat jy in jou musiek vertel? So, is baie persoonlik, die hele ding, dit is eintlik 'n groot, dis 'n private storie, dis jou journal word jou liedjie skryfboek en aan die kant om. So dis definitief vir my en dan toevallig, you know, verstaan iemand anders dit ook of connected met hulle ook, want maybe ja, hulle vereenselwig daarmee. Nou groot Afrikaanse woord. Ek wil sê relate, maar toe dink ek, kom ons praat Afrikaans. Ja, dit is Afrikaans. Ja. Maar okay, as niemand kyk nie, hoe lyk sukses vir jou? Oh, what a question! Dit is Onthou nou, daar's baie definisies van sukses, maar wat is joune? Ja. So dis omtrent wat ek nou hierdie 3 maande try uitfigure het, want ek het nou gereis, en net opgetree en there was something missing, soos ek het gevoel, maar wat mis ek hierso, want ek is mos al pad na sukses, ek bou mos nou my loopbaan en klim nou die, wat ook al, die leer van die leer by die leer. Ja, hoe meer ek amper gevra het, maar what am I doing, what am I looking for? Hoe minder was ek aangemoedig, ja, om te soek, en toe ek na huis toe gaan, ja, het is lekker om huis toe te gaan, dit is net soos herinnering van, you don't have to become anything, you know, jy hoef niks te, een dag as ek het gemaak het, you know, ek maak nou, en dit is mos nou sukses, as jy jouself kan uitleef, en ek kan plekke sien, en dan die mense ontmoet, en iets gebeur by 'n konsert, regtig, dit is een of ander magic, of wat ook al, wat het gebeur. Ja. And maybe that's success, you know, net een hart wat 'n bietjie geroer is, of even just someone being inspired by this weird specimen. Ek Maori uitstel, maar net vir daai een persoon het jy dalk iets beteken. Ja. Dis great. Maar, en dan gaan ek huis toe en dan sien ek my broer se kind, en dan gaan hy so, Maggie! Ja. Daai is sukses, you know, daai is I've made it, you know, as ek net hierdie ouetjie kan lief hê. Ja. Wat het ek nou meer? Ja, 100%. maar okay, dit is... En ek dink laastens wat jy daar gesê het, wat ek ook van gehou het, is leef in die nou. So, die hele ding van, moenie te ver vooruit dink jy, moenie te veel top oor wat was nie, maar leef soos in hierdie oomblik nou. Ja. Dit is baie mooi gesê.
Wat beteken sukses vir jou, meneer? Vir my het ek een eenvoudige woord vir sukses en dis vrede. As ek vrede ervaar, voel ek suksesvol. So al het ek baie geld of min geld, baie mense of min mense, oomblikke, wat ook al, solank ek vrede ervaar, voel ek suksesvol. Ja. Ja. So dis 'n baie logiese antwoord vir my, maar dit is letterlik hoe ek voel. Dis beautiful. Dankie. Net lekker eet saam lekker mense. That's pretty much what I've been doing. Ja, En dan nou en dan maak ons lekker musiek op. Ja. Maar samesyn, goeie samesyn. ja, a shared experience. Mm. Ek praat nou baie Engels, maar dis wel. Nee, dis 100% van. Nou hierdie vraag taai op by die vorige een, maar hoe leef mens met intensie? How do you live without intention? Is dit nie 'n bietjie soos 'n lam mensie, like someone who's numb? Ek neem aan 'n empath is iemand wat gebore is met jy kan nie ignore wat ander mense voel nie. Jy kan nie eers kies nie, jy voel dit net. Ja. Nee? My ma's 'n groot empath. Ons het dit almal. Ja, Ek seker jy ook 100%, ja. voel verander as iemand dit toonstamp ewen. Wat is die vraag nou weer? Hoe leef mens? Hoe leef mens met intensie? Ja. Ek dink jy leef baie met intensie, so ek wil probeer net uitfigure wat in jou kop ingaan met die woord intensie. Ek dink jy is een van die definisies van leef met intensie. That's very interesting, want ek weet nie eers eintlik regtig wat om te sê nie, want dit is amper Kan ek vir jou sê wat ek dink? natuurlik. Ek dink dat jy wat ja sê vir nuwe goed en nuwe dinge probeer en op hierdie kronkelpad van jou gaan en dit amper vreesloos aanpak, is jy waar dit weer is as mens en dit is hoe mens leef met intensie. Okay. So ek resonate daarmee. Vanoggend vra ek vir my buurvrou, wat is my verantwoordelikheid op aarde? Want ek vat baie keer te veel aan. Ons almal doen ons vat te veel, ons dra ander mense en ons maar jy moes nou hier ja, nie sommer net nie. En anyway, al wat sy my gesê het was truth. The truth. En so ek van, dit is groot. Ja. Dit is 'n groot verantwoordelikheid. Ja. I guess intention, ja, ties Dit daar is truth. Ja, 100%. ja. So interesting question, maar Cool. Ek dink ons het hom gecover. just be kind, ja. Wanneer jy skryf, is dit 'n vorm van genesing of konfrontasie? Soos vat jy iemand of iets aan. Ek weet jy vertel baie stories, maar sekerlik is daar ook hier en daar iets wat gesê word wat Ja, baie keer is ek nie braaf genoeg om dit te sê nie. Meeste van die tyd eintlik. En dan sit ek dit in 'n song en sing dit voor honderde mense. en jy genees. Maar ek wil met niemand praat daaroor nie. Ek wil Okay. net sing en dan is ek alright. Ja, ek hou daarvan. Dis 'n baie mooi manier om te stel. Ja. So jy genees in die proses. Ja, definitief. Maar it can be very confrontational, you know, vir die mense oor wie die song gaan. Especially as hulle dit nou die eerste keer hoor. Dit is allemaal anders. So, Yes. O ja. Dit is ek voel. Dink Dis ek jy niks te sê nie. wat dink jy mense kom agter dat wanneer jy oor hulle geskryf het dat oor hulle gaan? As ek weer geskryf het, jy gaan weet, dis ja. Okay. Jy gaan weet. Want Okay. dis altyd 'n inside joke of 'n personal of a memory of you're gonna know. Wat net die twee van julle sal weet. Ja, maar Okay, baie keer skryf great. ek oor meer mense. Meer as een mens in 'n song. Okay. En dink aan mense is net vir hulle maar Ja. jy know, praat ek oor 'n paar mense. Jy gee my ook nou idees hierso. Ja. Wat doen jy doelbewus stadiger as wat die wêreld van jou verwag? In jou loopbaan natuurlik verwag hulle dat jy moet move, maar wat doen jy doelbewus stadiger? Wel, ek dink ek probeer soos hierdie naweek by die Kraddock Food Festival. Ek het 'n bietjie uitgehang met die eienaar van daai Jenkins Creek en na gesin leer ken en dis soos 'n indraai wat ek gevat het, you know. Net 'n bietjie, Yes. ja, en ja, ek het minder social media goed gedoen en content geneem, want ek was net daar, you know, ek wou net daar wees en saam met hulle kuier. So,
jy moet op jou eie pas draf, nie op iemand anders pas draf. Ja, hulle maak nog groot branders. Great job. Ek like nogal hierdie gety, hierdie dis swell. Ja. Mooi gestel, ek hou daarvan. Dit kom terug by intensie. Jy leef met intensie. En soos jy sê, dis nou die eerste 3 maande op die pad. So, I've got Jy pak nog jou rugsak, jy het nog nie begin stap nie. Ja, ek moet leer pak hoor. Ek het so swak gepak nou vir hierdie trip wat kom. Okay, is daar 'n lyn wat jy geskryf het waar jy eintlik bang was om oor te skryf? Jy hoef nie die lyn te sê nie, maar is daar, soos wanneer jy musiek uitbring, dink jy, ek dink soos wat baie digters ook wat hulle self oopmaak en hulle goed daar buite sit, voel hulle, jy sê jy was baie persoonlik of hierdie is nou 'n diep ding, so het jy al ooit so gevoel gehad dat jy bang is dat jy iets buite sit wat mense... Ja. Okay. En dit het al gebeur dat ek iets verander, net voor ek het record, voor ek het anders geskryf. Maar daar's nou 'n liedjie wat uitkom, Lullaby. En daar's nogal 'n swaar lyn in, wat absoluut niks met enigiemand anders te doen het nie, maar dus iets van I need to pay attention to it, you know. Ek moet dit op 'n hardloop af van en dit I need to revisit it. So, might as well put it in a song en elke keer as ek kom, dan voel ek dit, as ek terug daar, as ek daai lyn hoor. Okay. As kyk, ja, ek voel as een job is mos nou maar, onbesonde eerlik te wees. En te genees in die proses, dis hoekom jy ook gaan genees, as jy eerlik is. So, daar waarheid waarvan ons gepraat het. So, het jy al 'n bietjie too much geshare? Ja, soos nie by all the time. Ek dabble nou eers in skryf vir die eerste, wel ek skryf al lank, maar vir die eerste keer sit ek goed daar buite, en dan dink ek ook, soos 'n lyn of 2 gaan die persoon definitief weet, ek praat van hulle, maar ek is ook nou, soos ek lees het soos 50 keer voor dit uitgaan, om so van binne myself vrede te maak, en sit ek daar buite, en sit ek my foon af, en dan kyk die volgende dag hoe dit gegaan het, soos daar is nog steeds my belangrik, ek is nog steeds in daai fase van... Maar nuuskierig, ek is ook nuuskierig om te sien hoe dit ontvang is. Ja, en dan is het eintlik goed ontvang, en dan voel jy weer 'n bietjie confidence, yes, ek gaan nou oor die volgende skryf, wat jy, is vir jou genesingspad, so, ja, definitief, dat is, ek dink actually, meeste van die goed ek uitsit het, iewers 'n sinnetjie of 2 van iets wat my op dat punt gekry het, as ek nie van 'n plek skryf, as ek van mense skryf. Ja, ek het 'n hele song geskryf oor, jumping off of a bridge, like, not wanting to do this anymore, maar net deur om te skryf, het dit resolve aan die einde, en dit was mooi toe nou daaronder op die brug, en ek het eintlik net gedryf in die rivier, en blomme het begin groei uit my uit, en ja, niemand is sad nie, soos, dit was mooi, is al wat ek so, don't jump off of a bridge. Ja, die proses was vir jou genesing. Maar net, ja, die metafoor van, just like stick around, you're actually awesome. Ja, 100%, ons almal het 'n plek. Okay, as iemand jou musiek vir die eerste keer hoor, wat hoop jy voel hulle? Daar was 'n tannie, once again, die naweek, by die festival. Toe sê sy het van ver af gehoor ek sing, toe sê sy vir haar vriendin, nou ja, ek like nou die tipe musiek, nou dis al lekker. Dis het eers gebeur as ekkie. So dit moet lekker, dit weet as dit nou by 'n fees is, dan is dit meer van 'n atmosfeer wat jy skep, soos, en as dit nou 'n intieme huiskonsert is, dan moet daar geroer word, dan moet daar soos, jy moet uitstap, jy moet 'n bietjie anders uitstap as wat jy ingestap. Net 'n bietjie, dink, bietjie wonder. Ja. En as jy klaar wonder, dan gaan jy voel, okay, I'm not the only one wondering about all these things. Ek glo jy het stel, baie cool. Die hoofstuk van jou lewe waar jy vandag is, as jy dit 'n titel kon gee, wat sou dit wees as jy 'n song sou skryf oor hierdie hoofstuk in jou lewe? Hierdie spesifieke hoofstuk wat jy nou inloop, 3 maande in. Ja, probably to unlearn. Powerful, ja. Wat is dit in Afrikaans?
deconstruct is ook Engels. Ja. Onleer. Onleer, net om ja, dinge af te leer wat ek opgetel het. Ja, jy kan so, ek kyk heeltyd na die prente van jou in die muur. Dis beautiful, dis so random. Maar jy kan enigeen van haar prente wees en jy kan na al drie gemengeld wees. Solank as jy jou reg voel, ja, soos jy voel. Dit moet nie oudtyds voel nie. Ek wil nie oudtyds wees, ja. Boere meisie maak is bietjie oopkop. Ja. Waarom jy as inspirasie nie opdaag nie, wag jy of gaan soek jy dit? Ek los dit alles, want dit gaan kom, dit kom elke keer weer. Jy moet net, soos jy like die natuur, you know, en mense, veral mense inspireer op my meeste van die tyd, want dit is ander uitdrukkings van myself, you know. Ja, dit is 'n ander uitdrukking van ek. Ja. En van die hele groter storie. So, nee, ek vind dit verskriklik, soos, is nie lekker om nie te kan skryf nie, want jy weet jy kan, maar jy kan dit nie nou nie, want partykeer is ek in 'n skryffase, partykeer is ek in 'n leesfase, partykeer is ek net in 'n ry net fiets, tot my bene afval. Yes. Om aan te kom. En nou wanneer jy die skryfwerk doen en inspirasie het jou gevind, is dit iets wat jy, kom die klank eers na jou toe of eers die woorde en dan sit jy klank by die woorde? Of is dit soms either or? Either or, okay. Ja. Okay, cool. Maar dit is baie makliker om te skryf met die instrumente gespeel, as dit nou 'n liedjie is. Dan die laaste vraag wat ek vir jou het, is wanneer voel jy 'n liedjie is ooit klaar, of wanneer weet jy die liedjie is klaar? Ek en jy het hierdie gesprek gehad oor die naweek oor die kreatiewe proses, wanneer dit moet stop, maar ja, nie te veel, don't over. Ja, so wanneer weet jy dat dit klaar is? En is dit ooit regtig klaar? Moet jy dan net al besluit maak, hierdie voel ek is wat ek daar buite gaan sit waarmee ek gemaklik is, en dan 2 maande later dink jy, ek kan nog dit bygesit het, maar dit is nou daar. Ek doen dit gewoonlik, ek skryf 'n sang, okay. Sien nou, ek het nou verse, chorus, wat ook al, preach, chorus, wat ook al. Nou, ek doen nooit regtig daai strukture nie, maar ek wil hom nooit perform as hy nie klaar, as ek nie voel hy's klaar nie. Nou, en ek weet nooit regtig wat is, okay, die 'n voltooide song, 'n volmaakte, nou, this is a song. Sad beginning, happy ending. Dit is nou amper, jy hoef nie altyd dit so te doen nie, you know, of no resolution. Maar ek weet dit as hy klaar is, ek weet, okay, hy's reg. Ek wil hom nou, ek wil hom môre, ek wil hom vanaand perform. Okay. En dan as jy hom perform het, then that speaks, you know, hoor dan nog iets, het dit nou geland. En as dit nie land nie, dan moet jy nog 'n bietjie werk doen. Okay. Ja. So jy weet wanneer om af te sluit. Ja, die mense, people always tell me, that's the one. Okay, great. Ja. Awesome. Baie dankie dat jy met my gesels het, hier voor die kachel. Hierdie huis